Stel jou voor dat jy vir 'n matriekeksamen moet leer, terwyl skote om jou klap. Binnengeweld in Mannenberg het in Augustus 2013 daartoe gelei dat skole in die omgewing gesluit was. The school environment actually became untenable in the sense that during the day, at any time, you would hear gunshots going off. Ek is bang vir die geskietery maar. Ten nabygeleë Silver Stream Sekondêre Skool is ook een van hierdie skole wat deur binnengeweld geraak is. Ja, ons was een van die skole wat die meeste geraak was. Net ons buurskool hier langs aan Sonder End was die opsigter doodgeskiet tydens die gevegte. En dan die koels het deur die, nou wie ons, by ons het hulle gevoel hier verbyvlieg op die skoolterrein. Maar langs aan het deur die gebou gegaan. Ten spuite van die bende geweld, het die 2013 matriekresultate 'n paar verrassings vir hul opgelever. In 2012 was ons slaagsyfer 34,2% en in 2013 het het opgestyg na 69,1% en die aantal leerders wat nou na die universiteit kan gaan, het opgegaan met 1, ons het het gehad in 2012 was het gewees 5 en ons het nou 6. Pieters kon het nog nie bevestig nie, maar hy hoop dat daar 'n polisie teenwoordigheid in 2014 by die skool sal wees, so dat Silverstream se 2014 matriekresultate nog beter sal wees. Ek sien is ook maar soos die groot man, maar die wat het gesien het, want die een huwel is nou klaar geklim. Ons nou, kyk nou na die volgende huwel, wat daar in ons